vorige keerde. Ja, daai is 'n suppressed AKM gewees. Direk 'n paar goeie shots op hierdie ou, maar ek het hom nie dood nie, maar hy gaan pyn hoor. Jy check hier sommer die bloedsuit teen die muur, ja, het my nou net vrek. Hierdie pump actions is net te stadig, dude. Ja, ja, as jy is bietjie unlucky om 1-3-3 te kry. As jy 1-3-5 kry, wat net heel moontlik af van daai gang links om in daai weapon sights. Maar sy ry uit gaan kak wees nou verder, ek jy dit sê. Twee shots met 'n slag raak. Maar nou nie meer lekker wees nie. Ek dink ek moes nie so vinnig op haar geskiet het nie. Dit is ons fout geweest. Oh. Ek moes laat haar pistol ou inkom.